Alright, goeiemiddag luisteraars. Ons is nou hier so saam met Jacques Tron, kaptein vir FNB Wanderers. Ons is vandag hier so by die Jan Wilkins Stadium. Ons het 'n groot game teen Kudus vandag. Jacques, sê vir my, wat verwag julle vandag? Ons verwag vandag 'n harde game van Kudus se kant af. Hard, vinnig. Maar ek dink ons het reg voorberei. Ek dink ons het 'n goeie span agter ons. So ek sien uit vir die challenge. Ja. As ons kyk na 'n voorry game, agterry game, gaan daar 'n balans wees? Wat Ek hoop vir 'n balans. Ek dink ons het 'n goeie pak. Ons het 'n goeie van 1 tot 8 en dan weer 'n goeie backline ook. So ek hoop ons kan alles gebruik so bietjie. So bietjie rondwissel, bietjie die kaarte onder mekaar, de mekaar gooi, so ek hoop vir 'n goeie een, ja. Hoe dink jy gaan dissipline op die veld wees vandag? Dit is baie warm. Ja, wat dink jy? Wanderers Kudus is altyd moeilik. Ek dink daar gaan 'n paar rukke en blikke wees, maar ek meen dis deel van rugby. So ek hoop die ref kan intree wanneer hy moet, maar ek sien uit daarvoor. Ek dink dit gaan lekker wees. Die ondersteuning wat Kudus hierso op Jan Wilkins het, julle, dis nie julle eerste ervaring nie. Is dit intimiderend vir julle? Ons weet wat om te verwag as hiernatoe kom. Ons weet die mense gaan raas en die musiek gaan speel en alles is teen jou. Ons weet en ons verstaan dit. Om amper voorberei is altyd moeilik. Maar ek sê altyd, dis nie die 15 ouens op die veld nie. Dis hulle wat saak maak, nie die skare nie. Jacques, alles van die beste. Dankie hoor. Ja, alright.